Baie, baie welkom. Kom ons begin. Verbeel jou, dis nog donker. Jy lê nog in jou lekker warm snoesige bed. Die son het nog nie opgekom nie en die voeltjies is nog rustig aan die slaap. Jy is dankbaar, dis nog nie tyd om op te staan nie. Jy haal diep asem en sug rustig soos wat jy omdraai om nog bietjie te slaap. Ewe skielik hoor jy 'n stem. Jy steek 'n kers aan. Jy spring op om te gaan hoor wat moet jy doen. Maar daar gekom, hoor jy dat niemand jou geroep het nie. Vreemd. Wel, dan gaan jy maar nog gou bietjie lê. Jy blaas die kers dood. Nes jou oë wil toeval, hoor jy weer duidelik jou naam. Jy steek weer die kers aan. En weer hardloop jy om te gaan hoor waarom jy geroep word en weer is dit blykbaar niemand nie. Baie vreemd. Jy is nou al bietjie deur mekaar en selfs skrikkerig. Wat hoor jy dan as niemand jou roep nie? Jy gaan lê weer en weer blaas jy die kers dood. En raai wat? Jep, daar kom die stem weer. Wat is aan die gang? Jy steek hierdie keer nie eers die kers aan nie en jy hardloop net om uit te vind wat die persoon wil hê. Ek meen, sjoe, as dit 'n speelietjie is, is dit lankal nie meer snaaks nie. Gaan terug na jou kamer. Dis God wat met jou praat. Sê vir hom, jy luister. Dit is die antwoord wat jy kry. Wat? Rarig? Jy gaan terug en klim in jou bed. Jou kers is steeds nie aangesteek nie. Jy sit daar in die donker en hol diep asem voordat jy sê: "Praat, Here, ek luister." En daar kom die stem weer. Dis God wat praat. Dink gou vir 'n oomblik hoe jy sou voel as dit regtig met jou gebeur het. Voordat ons skrifgedeelte vandag lees, hoor gou 'n bietjie wat net voor dit alles gebeur het. 'n Man met die naam Elkana het twee vrouens gehad, Penina en Hanna. Hanna het nie kinders gehad nie en omdat Penina nie van Hanna gehou het nie, het sy haar daaroor gespot. Dit was vir Hanna baie sleg. Sy wou so graag 'n kindjie hê en sy het hartseer in die tempel, dis mos die kerk van die Bybelse tyd, by God gaan huil. Sy het beloof dat sou sy 'n kind hê, sy hom aan die Here sou gee. God hoor haar toe en gee vir haar 'n seentjie. Samuel. Hanna het gehou by wat sy beloof het en hom in liefde vir die Here gegee. Hy het van kleins af in die tempel gebly. Dis in die tempel wat Samuel God op so 'n spesiale manier ontmoet het. Kom ons lees saam uit 1 Samuel 3. Die seun Samuel het die Here gedien onder toesig van Eli. Die woord van die Here is in daardie tyd min gehoor. Daar was nie dikwels openbarings nie. Eli se oë het al swak begin word. Hy kon nie meer goed sien nie. Vroeg een môre het Eli nog op sy slaapplek gelê en die lamp van God het nog helder gebrand. Samuel het ook nog gelê in die tempel van die Here waar die ark van God was. En toe roep die Here na Samuel. Samuel het geantwoord, ek kom. Hy het na Eli toe gehardloop en gesê, hier is ek, want u het my geroep. Maar Eli sê, ek het nie geroep nie, gaan lê maar weer. En Samuel het gaan lê. Die Here het weer na Samuel geroep en hy het opgestaan, na Eli toe gegaan en gesê, hier is ek, want u het my geroep. Toe sê Eli, my seun, ek het nie geroep nie, gaan lê maar weer. Maar Samuel het nog nie die Here geken nie, want die woord van die Here was nog nie voorheen aan hom geopenbaar nie. Die Here het Samuel toe 'n derde keer geroep en hy het opgestaan en na Eli toe gegaan en gesê, "Hier is ek, want U het my geroep." Toe besef Eli dat die Here die seun geroep het en Eli sê vir Samuel, "Gaan lê en as iemand jou weer roep, sê jy, "Praat, Here, U dienaar luister." Samuel het toe gegaan en op sy slaapplek gaan lê. Die Here het gekom en gaan staan en soos die vorige kere geroep, Samuel, Samuel. En Samuel sê,
Praat, Here, U dienaar luister. God ontmoet vir Samuel as 'n jong seentjie. En dit in 'n tyd wat nie baie mense kon sê dat hulle God se stem hoor nie. God roep hom 3 keer en wag geduldig dat hy moet besef wie dit is wat praat. Ek dink Samuel moes seker eers bietjie skrikkerig gevoel het toe hy besef dit is God wat met hom praat. En toe het hy dalk baie spesiaal gevoel. Dis nogal 'n groot voorreg en 'n groot verantwoordelikheid om 'n boodskap van God te kry. God het van kleins af in Samuel se lewe gewerk en met hom gepraat. Latere jare speel hy 'n belangrike rol as 'n profeet in die Israelitiese storie. 'n Profeet is iemand wat God se waarheid vir 'n sekere tyd aan mense gekommunikeer het. God lei Samuel om die heel eerste koning van Israel te kies, koning Saul. Hy gee vir Saul raad, help hom om selfs reg wanneer hy nie na God luister nie. Dit was seker nie maklik om vir die koning te sê dat hy verkeerd is nie. Later salf hy ook vir Dawid, van wie ons baie in die Bybel lees, as 'n koning. Dit beteken, hy het olie op sy kop gegooi as 'n teken dat Dawid deur God gekies is om die mense te lei. Dit moes spesiaal gewees het om so saam met God vir God te werk. God kies vir Samuel. God praat met Samuel. God gebruik vir Samuel. Samuel het 'n besonderse storie saam met God. Maar weet jy dat God nie net vir Samuel gekies het nie? God kies ook vir jou. Hy roep ook vir jou en is gretig dat jy sy stem hoor. Dalk nie met jou ore nie, dalk hier in jou hart. Hy nooi jou om te besef dat hy jou ken en dat jy ook vir hom kan leer ken. Hy is lief vir jou. Sê gou saam met my, maatjies. God kies my. God praat met my. God gebruik my om saam met hom te werk. Daar sy, sal jylle ook vir God sê, praat Here, ek luister graag. Dis wonderlik dat ons kan leer om God se stem in ons lewens te erken.
Kom ons bid saam julle. Sal julle agter my aanbid? Here, ons wil ook soos Samuel na u stem luister. Dankie, Here, dat u altyd met ons praat. Here, ons luister. Dankie. Amen. Baie julle.